Om 'n luiperd op 'n wildrit te sien is baie besonders. En as jy boonop kan beleef hoe dat 'n luiperd ma haar welpies vertroetel, is dit onvergeetlik. Om dan van welpies te hoor wat maar 'n week oud is, waar mense wreed genoeg was om hulle van die ma af weg te vat, laat mense bloed koud word. Hulle was so verskriklik, verskriklik klein. En ek weet nie, die oogies was skaars oop. So as jy begin dink hoe klein hulle moes gewees het, en hier gaan iemand aan hulle, haal hulle uit by hulle mawe. Dink aan die gevoel, dis soos iemand vat jou kind. Hoe moes sy gevoel het, hoe moes sy geloop en roep het na hulle? Sonder 'n ma om na die luiperdwelpies om te sien, het hulle toestand vinnig agteruit gegaan en was hulle erg gedehydreer teen die tyd wat hulle by Petronel Nieuwoud se rehabilitasiesentrum vir wilde diere aangekom het. Genadiglik het hulle wel daar uitgekom, want Petronel Nieuwoud leef vir diere. As klein dogtertjie het Petronel aan mekaar siek of beseerde diertjies huis toe gebring om te versorg. En dis hierdie passie wat uiteindelik daartoe gelei het dat sy rehabilitasiesentrum op die been gebring het. Haar jarenlange kennis en ondervinding is hier van onskatbare waarde. By Care for Wild in Barberton se Makonjwa bergreeks het Petronel die afgelope 20 jaar aan die rehabilitasie van veral renosterwesies gewy. Geen dier word echter ooit weggewys nie. En dit was weer die geval toe die welpies vroeër vanjaar by haar aangekom het. Erkies Rum van die Mpumalanga Toerisme en Parke Agentskap was deel van die span wat die welpies by die stroopers afgevat het. Toe ek hulle die eerste keer sien, was hulle uit die aard van die saak nog bitter klein. En ons het besef hierdie goed het vir dae waarskynlik nie kos gehad nie. Hulle was heeltemal gedehydreer. So ons aanvanklike reaksie was, kom ons kry hulle so vinnig as moontlik by 'n veearts. En hulle het hulle op drips gesit, die twee luipertjies. En hulle is deur die nag nog steeds vloeistof diep binneaards gevoer. En hulle het eerst die volgende dag na Petronel toe gekom. En ons het gevoel Petronel is absoluut die beste kundige in ons provinsie om hierdie diertjies te kry tot waar hulle vandag is. Dis nie 'n maklike proses om luiperdwelpies te rehabiliteer nie. Eindelijk wat ek gedoen het, is ek wou geweet het wat hulle weeg. En ek wou geweet het onder watter omstandighede hulle ingekom het. Hoe lank was hulle sonder kos? En my werk is op daai stadium eintlik om uit te werk, wat is hulle rooster? Wat is hulle program vir 'n dag? Die rehabilitasieproses is 'n interessante proses. Dit begin eintlik met die red van die dier. As jy die dier vinnig kan inkry, dan is die rehabilitasieproses makliker. As die dier nie beseer is nie, is die rehabilitasieproses makliker. As jy die regte voeding het, as jy die regte toerusting het. So 'n rehabilitasie gaan om verskriklike omvattende goed. Enige persoon kan nie net 'n dier invat en begin na hom kyk nie. So eers 'n bietjie melk en baie slaap, toe 'n bietjie meer spelerig en hulle het baie met mekaar gespeel. Jo. En ek dink dit het dit baie maklik gemaak dat hulle amper teen mekaar kon stoei en mekaar kon jag. Ek dink as dit 'n leen enetjie was, sou dit moeilik gewees het. Dit vat maande voor die welpies uiteindelik weer in die natuur vrygelaat kan word en dan moet Petronel en Erkies 100% seker wees dat hulle vir hulself sal kan sorg. Ek dink as ons dink aan 'n fisiese proses wat dit katte aanbetref, wil ons tog hê die katte moet weer kan jag. Hulle moet na hulle self kan kyk. Jy weet hulle moet sterk genoeg wees om te kan hardloop, om te kan spring, om self die prooi te vang. So ons moet daai proses ondersteun totdat ons na 'n volgende fase toe gaan waar ons moet kyk of hierdie katte wel in die natuur op hulle eie sal kan lewe. Ek wil hê hulle moet vrygelaat word. Jy kan nie so iets wat vry moet wees in aanhouding hou nie. Daar's nie genoeg plek vir hulle siele nie. Die plan nou met die diertjies is, kyk, hulle is nou op die stadium waar hulle in 'n groter area moet kom en waar hulle moet kan beweeg en begin goed bekruip en goed so. Hulle gaan nou in fase 2 van rehabilitasie in. En ons hoop hulle sal binne 4 maande reg wees om uitgeplaas te word veld toe. En daar sal ons dan nou in 'n bome waar luiperds en cheetahs al reeds uitgerehabiliteer is, met kundige personeel daar wat die volgende fase kan doen. En dan sal ons poog om die allerbeste vir hulle te doen om hulle vrygelaat te kry, wat ook 'n lang proses gaan wees. Maar ons gaan poog om die beste vir hierdie twee katte te gee om in die besmoontlikste area vrygelaat te word. Ek is absoluut oortuig dat
dit baie goed met hulle sal gaan. Soos ons inbeweeg het in die volgende fase van rehabilitatie, het ek begin druk en sê, mense, hierdie deure moet uitkom, hierdie deure moet gaan. My fase is klaar, ons moet nou aangaan, want andersins beweeg jy terug en word het 'n gewone dier in 'n hok, want ons hierdie ongelooflike geleentheid verloor om te rehabiliteer in 'n omgeving waar daar dalk nie meer luiperds is. Petronel en haar span is vasberade om elke dier wat by hulle aankom te red, te rehabiliteer en uiteindelik weer in die natuur vry te laat. Kyk hoe prachtig is jy. Claudie, Claudie, kyk hoe prachtige kat is jy. Ek wens ek kan vir sê hulle is fijn. Ek wens ek kan vir hulle gaan vertel dat dit gaan goed met hulle en ontskuif hulle en jy weet hulle is spelerig en mooi. En as mens so luister na hoe passievol Petronel is, weet jy, elke weesie is in die beste hande.